En ons verlosser en vriend, Heer aan die Gees wat ons lei in die waarheid, aan God die enig ons lof en ons lief. Heere aan God, die Heer van alle Heere, woon ook in ons deur sy woord en sy Gees, gee ons die liefde, geloof en vertroue, om die gehoorsame kinders te wees. Heiland Maria, ons dank en aanbidde, die het ons zoen, ons van sonde gered. Heer, die verdienste kom ons aan die Vader, hoor hy sy kinders se lied en gebed. Heere aan God, die Heer van alle Heere, woon ook in ons deur sy woord en sy Gees, gee ons die liefde, geloof en vertroue, om die gehoorsame kinders te wees. Heer van die skepping en Heer oor ons lewe, is wat die aandag die almag ontstaan. Groot is die werke, skepping die liefde, heerlik o Heer is die heilige naam. Heere aan God, die Heer van alle Heere, woon ook in ons deur sy woord en sy Gees, gee ons die liefde, geloof en vertroue, om die gehoorsame kinders te wees. Goeie geliefdes, dit is vir my so wonderlik om julle almal hier te sien. Ek sê dit elke Sondag, mos elke Sondag vir my fantasties om julle hier te sien. Baie dankie en baie welkom en mag die Here julle vanmôre in die besonder seën. Mag dit regtig vir julle vanmôre uitstaande diens wees. Evie, kan Evie my hoor? Vra, kan jy my hoor, Evie? Kan jy my hoor? Nee. Oh my word. Evie sê ek nog glad nie hoor daar waar hy sit. Ek wonder of jy nie moet skuif na daai, die een teen die paal. Is dit 'n speaker? Is dit 'n speaker? Ja, dit is nie lekker om kerk toe te kom as jy niks kan hoor. Maar ons is bly as jy hoor. Ek sal sommer hard praat dat jy die boodskap kan hoor. Ek sal bly om jou te sien. Broers en susters, volgende Sondag is dit ons nagmaal, die Pinkstersondag, ons gaan nagmaal hê. En ek wil hê, jy moet absoluut opkom en dit kom geniet, want ons loof die Here vir Pinkster. Ons loof hom dat hy die Heilige Gees vir ons gestuur as trooster. Hierdie week het ons Pinksterdienste by Kaartenwilse. Nou broers en susters, dit is 'n gesamentlike poging. Daar's geen samesmelting nie, dis net saam kerke wat ons bespreker en dis professor Dr. Fika van Rensburg, what a man. En julle sal op die groep sien wat is sy temas. En ek dink dit is tyd te sit jou Lesotho konversie om jou lyf en kom luister. Daar's soppe, broodjies en vetkoekies en ons gaan heerlik saam die dienste is net 'n uur, so ek gaan nie laat kom nie. Goed, dan vra, ja, daar is die temas op die bord. Dankie, Paul. Goed, ons worsbroodjie verkope is op die 29ste. U kry almal 'n vormpie en as u dit nie het nie, sorg dat u een kry vir ons asseblief soveel as moontlik bestellings en die vorms moet by volgende Sondag.
ingaandig word, sodat ons kan weet vir hoeveel moet ons dan voorsiening maak. Ons gemeenteete van volgende Sondag is nou uitgestel na Vadersdag. Want ek dink die paas moet hierdie keer dan 'n bietjie beperk word. Ons gaan potjies maak. Nie hier nie, so julle gaan nie wag tot 4:00 in die middag om te eet nie. Ons gaan potjies maak by die huis, dit gaan alreeds nie gereed wees, en ons maak rys en standpotjies. So julle moet weet, dit is nie sommer so kos nie, hoor. Kyk, ek is dan nie vir 'n potjie en standpotjie, dis iets vreesliks, ek het daarmee groot geword. Nou, Piet Smit gaan daai dag vir ons sing en diens waarneem, en ek gaan net sit en dit indrink. Baie bly daarvoor. Goed, dan is daar weer heel wat plante in die saal te koop. Ons plante doen baie goed. Die plante wat ek gekoop het is so sterk, hoor, dit loop, dit lyk pragtig. Koop 'n plant, daar's netterbak, 'n goue romersbak, waarin jy jou geld sit, wat jy dink daai plant vir jou werk. Dis alles bestuiving van ons kerk se dakprojek. Nou, daar's 'n ander ding wat ek nou vir julle wil vertel. Ek het nie veel Willie Marie se kaartjie gegee nie, net Paul. Willie Marie, die jong een, verkoop hout teen, dit is 'n 9 kilogram sak. Nee, 'n 9 kilogram sak vir R20, wat belaglik is, en R10 van daai R20 kom kerk. Dis sy poging om ook geld te invloed. Hy lewer af by die huis, as die so voel, asseblief, ons sal kaartjies beskikbaar stel in die kerkkantoor. Daar is by Rian het kaartjies, kry by Rian kaartjies, dat is so goed ondersteun, broers en susters. Want ek dink dit is fantasties van so 'n jong man om so 'n poging aan te doen. Goed. En dan maar se jamblikke vir die dag. As jy nog nie 'n jamblik het nie, moet jy sorg vir 'n jamblik. Dit kan maar 'n jambottel wees. By die kerkkantoor is die pragtigste plakkers. Jy plak hom op en jy sit hom daar in jou ingangsportaal, waar jou gaste inkom. En as hulle so kyk, as jy kyk sommer in jou sak, ek weet nie daar 'n paar, kyk hulle dan in jou besigheid sit, Annelie, jamblikke vir die dag. En sommer dan met jy se besigheid doen, hy kan besigheid maak. Het jy hom? Daar sê. En ons gaan kyk hoeveel ons ook daarmee kan. En dis nou weer nog gemeentelede wat net inisiatief neem. Dit is so wonderlik. Baie dankie. Nou soos aan die einde van die aankondigings, enige iemand iets onthou wat ek vergeet het, goed. Ons gaan nou oor na die formele eetdiens. My broer, jy's baie welkom geworden by ons, hoor. Ek ken nou nie jou gesig nie, maar jy's dalk al lank by hier, so ek herken jou net nie. Baie welkom. Goed, ons begin, broers en susters, is soos altyd in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ons strukturele lied vanmôre is lied op 588. Ons sing daarvan strofes 1, 2 en 3. O God van hoop, en ons doen dit staan. Dis ons lied waar ons God se teenwoordigheid in beweeg. Oh
Dus onantastbaar van zinsuur, als alle artsen ons in de toekomst zal met Christus, die einde is maar niet begin, die goede zorg van tot die leven, ons woont bij God de eeuwigheid. Nooit kan genoeg te veel verwacht niet, want God blij aan zijn woord getrouw. Heer Jezus is aan zijn macht niet, hij zal al zijn beloftes houden. Die ook op onvervullig leven. Laat ons die koninkrijk verwachten, totdat die volheid van zijn vrede nooit meer op die laatste dag. Ons het altyd 'n koortjie gesing wat sê into thy presence we come. Not by the works we have done, but by thy grace. And thy grace alone, into thy presence we come. En dit is wat ons vanmôre in ons hart het. Ons kom in die Here se teenwoordigheid. Nie omdat ons dit verdien, bloot alleen uit sy genade. Geliefdes, ons gaan nou oor na ons stilwordstonde. Ek gaan geleentheid deurgee vir stil gebed. Daarna gaan ek bid korporatiewe gebed met skuldbelydenis gekombineer en daarna sing ons lied op 260 strofe 11, ewig onbeskryflik wese. Kom ons gaan nou in stil gebed en ons vra die Here om dit baie stil in ons harte te maak. Al die gejaag, al die stemme wat ons vanoggend gehoor het, dat hy dit stil maak sodat ons op die woord van God kan konsentreer. Baie dankie. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanmôre hier in U teenwoordigheid mag wees, om te kan kom hoor wat die Gees aan die gemeente wil spreek. Here, ek dank U vir elkeen wat vanmôre opgekom het, om na U huis te kom, om na die aanbiddingsplek te kom en U te kom aanbid. U te kom ervaar.
Ek vra Vader, beweeg dan vanmôre van sitplek tot sitplek en van hart tot hart. En raak ons aan deur die Gees. Ek vra Here dat dit nie net 'n leeuuur sal wees wat ons hier kom omsit om goed te voel nie, maar dat ons waarlik uit die hand van God die woord sal hoor. Ons bid vanmôre vir almal wat siek is in ons gemeente. Ons bid vir almal wat al 'n bietjie moeilik kerk toe kom, wat die koue vang hulle is al bejaard. Ek vra Vader, dat wanneer hulle na die erediens kyk en luister in die middag, dat hulle tog 'n wonderlike ervaring van 'n aanraking met die Gees sal ervaar. Here, ons kom vanmôre en ons kom bring onsself nou. In hierdie week, Here, is daar dinge wat ons dalk gesê, gedoen of gedink het. En ook, Here, die sonde van versuim. Daardie sonde van wanneer U vir ons roep en ons oprig om iets te doen en ons versuim. Dit bring ons alles na U en ons vra, Vader, was ons in die bloed van die Lam, dat ons witter dan sneeu mag wees. Ons vra dan dat hierdie erediens tot U eer sal strek. Raak my onwaardige lippe aan met die koolvuur van die altaar, Here. Dat dit wat ek sê uit die hart sal kom, maak my blote kanaal 'n spreekbuis wat U nou gereinig het. Dit vra ons in die wonderlike naam van ons Koning Jesus. Amen. Van ouds af het niemand so iets gehoor nie. Het niemand so iets verneem nie. Het geen oog 'n God gesien, wat vir die wat op hom vertrou, doen wat U wil. Geliefdes, God, Drie-Ene, groet julle vanmôre. Hy gee vanmôre vir julle opnuut sy genade, sy vrede en sy barmhartigheid en 'n wonderlike, seldsame ervaring van sy teenwoordigheid. Amen. Ons gaan nou in antwoord op die groet van die Here ons lofprysing. O nee, ons gaan eers sing in stilheid, ek is jammer. Ons gaan nou net so sit, dan sing ons liedboek 260 strofe 11. Vader,
ons sit so sittende sing ons lied op 216. Laat ons sing en dan gaan ons staande ons aanbidding sing vonk 79 strofes 1, 4 en 5. Geliefdes, die woordverkondiging kom vanmôre na ons uit Efesiërs 4 vanaf vers 25 en ek gaan lees tot by hoofstuk 5 vers 5. Dink ergens wat dit is. Nou dat julle die valsheid afgelê het, moet julle onder mekaar die waarheid dra. Want ons is lede van dieselfde liggaam. As julle kwaad word, moenie sondig. En moenie 'n dag kwaad afsluit. Moenie die duiwel vat kans gee. Hou hierdie een knoop om die vinger. Die 53 vertaling sê en gee aan die duiwel geen plek.
Maar hier, soos nou 83 vertaling, hy sê dit net so mooi. Moenie die duiwel vatbaans gee. As iemand 'n dief is, moet hy ook steel. Hy moet deur harde werk op 'n eerbare manier self in sy lewensonderhoud voorsien. Dan sal hy iets hê om vir die armes te gee. Vuil taal moet daar nooit uit julle mond kom nie. Praat net wat goed en opbouend is, volgens die eis van omstandighede, sodat julle hoorders ten goeie kan kom. En moenie die Heilige Gees van God bedroef nie. Mense wat dink die Heilige Gees is so 'n wolkie wat deur die kerk trek, maak 'n groot fout. Die Heilige Gees is die derde persoon in die Godheid, net soos God en Jesus gelyk. Hy moet geëer, hy moet aanbid, hy moet gehoorsaam word. Maar hy's vir my, dis persoon, baie saag, want die woord sê, ons moet nie omdoen. En die laster teen die Heilige Gees is die een sonde wat ons nooit vergewe sal word, tot in alle ewigheid. Ons het Woensdag by die Bybelstudie oor dit gepraat, en ek sal dit op 'n stadium in 'n preek vasstaan oor hoe jy die sondige teen die Heilige Gees God. So moenie die Heilige Gees van God bedroef nie, want hy het julle as eiendom van God beseël met die oog op die verlossingsdag. Moet nooit verbitter of opvleend wees, of woedend word. Moenie vloek of skel nie. Moet niks doen wat sleg is. Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar. En vergewe mekaar, soos God julle ook in Christus vergewe het. Omdat julle kinders van God is en hy julle liefhet, moet julle sy voorbeeld volg. Lewe in liefde soos Christus ons ook liefgehad het. En om ons wil sy lewe as 'n offergawe gegee. Ja, 'n offer wat vir God aanneemlik was. Soos dit gelowiges betaam, moet daar van ontug, onsedelikheid in enige vorm of gierigheid onder julle selfs geen sprake wees. Grove, ligsinnige of vuil praatjies pas nie by julle nie. Nee, dank aan God pas by julle. Dit moet julle goed besef. Iemand wat ontug pleeg, onsedelik lewe of in gierigheid is. Want gierigheid is afgoderlik. Het nie deel aan koninkryk van God nie. Tot so ver dan in die geleesde woord van die Here. Ek wil terugkom na my fokusteks en gee aan die duiwel geen plek nie. Moenie om 'n vatbaans gee nie. My tema vanmôre is die duiwel se vatbaans. Daar word vertel van hierdie man wat 'n baie mooi huis gehad. Pragtig huis. En dan kom daar gereeld hierdie eiendomsagent. Dan sê hy, meneer, ek wil asseblief jou huis koop. Sê vir man, my huis is nie eers in die mark nie. Staan daar vir enige bordjies op my heining dat ek die huis wil verkoop. Ek wil hierdie huis verkoop nie, ek bly lekker. En dan so weet ek, loop die man weer in. En dan sê hy, meneer, ek bied vir jou 'n groot bedrag aan, ek wil graag jou huis koop. Dis jammer meneer, hierdie huis is nie te koop. En so het die rit aangegaan en toe jaag hy die eiendomsagent weg.
En die bly toe nou en ruk weg. En toe kom hy eendag. En toe die man die deur oopmaak, toe sien hy maar my aarde hier staan daar, ou weer. En net nou wil slaan. Toe sê die man van nee. Ek is nie hier om jou huis te koop nie. Ek wil vir jou 'n geweldige groot bedrag aanbied. En hy noem toe die bedrag in dollars, wat ek nou liewers nie wil sê nie, want ek kan dit onthou. Maar dit is 'n groot bedrag. Ek bied jou hierdie bedrag aan. Ek wil net 'n spyker in jou huis koop. Die man sê 'n spyker. As jy wil net 'n spyker in jou huis koop. Man loop die huis en hy kry nou 'n redelike ferm spyker en hy koop daai spyker vir 'n belaglike groot bedrag. En die man van die huis wil toe nou eintlik, hy het nou bietjie by die storie gebaat. Nee, 'n spyker wat nie eers 'n skildery aan het nie, verkoop hy mos vir hierdie bedrag baie. In 'n maand of 2 gaan verby en eendag klop die eiendomsagent weer aan die deur. En hy het so sag. Hy sê, "Maar ek net gou daar na my spyker toe gaan." En man sê die nou, hy sê, "Ek het die spyker gekoop, ek kan na my spyker toe gaan." En hy loop na die spyker toe en hy haak daai sak aan die spyker. Maar wat die eienaar nie geweet het nie, is binne in die sak was daar 'n hond wat dood is. En na 'n dag of 2 wat die hond nou begin ontbind, toe begin die huis 'n klankie kry wat jy nie lekker by bly nie. Hy bel die eiendomsagent, hy sê, "Jy weet jy daai sak kom haal. Ons kan nie lewe van daai week nie." Hy sê, "Luister ou wel, ek het daai spyker gekoop. Ek kan aan hom hang net wat ek wil." En soos die weke aangaan in daai sak hang, word dit onmoontlik om in die huis te bly en hy trek uit. En hy kom en hy koop daai massiewe huis vir $2. Broer en susters, moenie die duiwel 'n vatkaas gee nie. Nou vra ek jou nou, of jy kan my nou vra, nou wat is die spyker in my lewe? En ek wil vanmôre vir jou sê, dis daar klein plekkie wat jy reserveer om nie vrede te gee. En ons almal het so spyker. Daar sekere goed wat daarin nie te lekker is, of te belangrik is, of te lank sal wees. Kyk dominee, jy kan nie op die myn werk en nie vreeslik vloek nie. So ek moet my vloek uithou. Dis my, ek gaan nou Engels praat, my survival kit. As ek nie daai werkers van my 'n slag goed vloek nie, gaan hulle nie werk. En as ek nie saam met my medewerkers, die ingenieur of die bestuurder goed vloek nie, gaan ek hartaanval kry. Ek kan hom uitdruk, is reg. Daar is so baie ander, ons het nou gelees hier. Die opskrif van die perikoop is riglyne vir 'n nuwe lewe. Jy sien, God het ons mos nou gewederbaar deur water en gees
Ons behoort aan hom. En hy wil ons nooit verkoop nie, glo my. Die prys wat hy vir ons betaal het, was net te duur. Maar ek het 'n spyker in my huis. Ek weet nie vanmôre waar jou spyker sit nie. Ek het al die hele week, het ek nou al gedink en gebid en gesoek in my lewe, want daar is party nog meer as een spyker nie. Genade, weet julle, dat daar was in die vroeë jare, het hulle moordenaars, ek kan nou nie vir sê wat die eeuw dit was, nie, maar dit was daarom seker baie sleg, het hulle moordenaars gevat, en dan het hulle die persoon wat hy vermoor het, baie styf op sy rug vasgemaak. En hy moes so loop. En broer en suster, sonde het 'n manier om aan jou rug te hang, of jy daarvan hou of nie. As jy geestelik 'n klankie kry, moet jy hom gaan soek. Iets hang agter jou rug. Want sonde is die dood. Die woord van God sê, sonde is die dood. Dominee, maar ek kan nie nou hierdie ding. Jy weet toch, hoe met ek sukkel eigenlijk. Ons almal het iets wat ons nog mee sukkel, broer en suster, maar hy gaan maak dat jy jou huis aan Satan verkoop vir 'n appel en 'n ei. Jy sien, die duiwel is die meeste beplanner. Hy weet, jy gaan nie sommer, as jy aan God behoort, weer terugkom en sê, wauw, nie wat ek gaan jou nou maar weer dien, jy weet, nee wat, ons gaan nou maar weer aan en ons, nee, jy's lief vir die Here. Baie lief vir hom, jy's toch so bly dat jy aan hom behoort. Maar die spyker gaan jou ondergang wees. En ons elkeen gaan in hierdie week soek vir daai spyker. Want so waar soos die hele leef, gaan jy jou huis aan Satan verkoop vir 'n appel en 'n ei. Ons gaan nie in gebed gaan, want ek is baie bewus dat die Here met ons praat. As hy nie vanmôre deur hierdie woord met u gepraat het, het hy met my gepraat. Kom ons sit en ons praat met die Here van die hemel. Vader, hierdie is 'n harde woord. Maar ek moes hom bring. En ek moes besef, Here, dat Satan as die meester beplanner en die ou wat daarop uit is om weer ons geestelike huis te koop, agter ons is. Hy is op ons hakskene. Die woord van u sê, hy is soos 'n brullende leeu om ons te verslind. En hy weet net waar sit ons gevoelige ou plekkie. Hoe bid ek dan vanmôre, Here, dat u uself aan ons sal openbaar, dat u vir ons geestesoë sal oopmaak,
om te kan sien waar die gevaar lê. Ons vra hierdie dinge in die wonderlike naam van ons verreëse Here Jesus Christus. Amen. Geliefdes, ons gaan die Here nou dien met ons dankoffers. Daarna gaan ons die slotlied sing. En dis vol 2, 3, 4 strofes 1, 2 en 3. Abba Vader, hemel Heer. En dan is die uitsending, bly staan vir die uitsending en seën. En dan sing ons die musikale hawe. As ek in die arme sterke of die geur van die blomme ruik, as ek sien hoe op die berge lyk, is wonderlik voorbij. As die winde deur die bome suis, of as donder deur die krag verwys, as ek in my vermoeding reis, is wonderlik voorbij. As ek sien jou lieve mense tyd, met die liefde sonder maat of pijn, as ek voel die my lewe versterk, dan weet ek nie is meer as bloed maar net gegeven, en dan onder die wolken troon, is die Heer wat altyd in my woon. Daarom voel my hele lewe skoon, is wonderlik voorwaar, wonderlik voorwaar. As die brandes op die rotse breek, of 'n donker klip met sy leer, is die baie meer as beter, is wonderlik voorbij. Daar is net so eenvoudig klein, want die son verlaat die fijn, en die bloed maak het sy harte rein, is wonderlik voorbij. As ek sien hoe die mense werk, met die liefde sonder maat of pijn, as ek sien hoe die my lewe versterk, dan weet ek hier is meer as bloed maar net gegeven, en dan nooit die wolken troon, is die Heer wat altyd in my woon. Daarom voel my hele lewe skoon, is wonderlik voorwaar, is wonderlik voorwaar. Baie dankie aan ons voorsangers. Dis toch so lekker en so pragtig as hulle ons so met die sang bedien. Baie dankie broers en susters vir elkeen wat gegee het. Dit my nogal getref vanmôre dat gierigheid is afgoderlik. Nou jy weet, gierigheid is nie altyd net by ryk mense nie. As iemand baie suinig is dit ook maar 'n vorm van afgoderry, dink ek. En hier kom julle en julle gee vrymoedig met goeie harte vir die koning. Baie dankie. Kom ons dank die Here hiervoor.
Vader, baie dankie dat ons vanmôre vir U kon gee, nie uit dwang nie omdat ons verplig word of omdat dit maar deel van die liturgie is, maar om ons wil. Ons doen dit uit dankbaar. Ons doen dit om ons U te sê dankie vir gesondheid, dankie vir 'n werk of 'n pensioen of 'n vorm van inkomste waaruit ons steeds ons dankoffers kan bring. Seën dan hierdie geld, Here, dat dit aangewend kan word tot eer van U naam. So bid ons dit in Jesus naam. Amen. Soos ek gesê, ons slotlied is punkt 234. Daarvan strook is 1, 2 en 3. Dis een van die mooiste liede wat ek in 'n verskriklike lang tyd geleer het. En ons sing hom baie, want ons wil hom leer ken. Baie dankie, dan bly staan en seën van die Here te ontvang. Dan die musikale amen. Ek lag so, 'n broer kom eendag na my sê, hy hoor, ons sing die munisipale amen. Met die musikale amen en die munisipale amen het bietjie naby geklink. Nou ons gaan die musikale amen sing. Baie dankie. Geliefdes, ontvang die seën van die Here en gaan in vrede.
Die genade sal by almal wees, wat vir ons Here Jesus Christus lief is. En daardie seën rus vandag op jou, vandag en tot in ewigheid. En gaan kyk na die plante. Gaan koop 'n plant of 2 vir jou tuin vir die dagprojek. Baie dankie broers en susters. Duister